Veracht deur die mense die vrou van Johannes 8. Veracht deur die mense 'n weggooi ding, met woede haat en met afguns omring. Angs laat my beef, hul wil my laat sterf, met klippe verniel en gedryf tot verderf. Maar toe sien ek hom en die lig in sy oë. Oor my buig Jesus sy oë bewoe, sy meegevoel groot barmhartigheid wat sag en teer na my ook uitreik. Daarom vertrou ek, my hoop is gewek, onwrikbare wete my sondes bedek, deur om vernuwe sodat ek kan wees 'n nuwe skepsel verkwik deur sy gees.